Kom ons staan asseblief. Here, as ons na die lied luister, dan weet ons net, het vir Maria opgetel, het vir geplaas op die hoogste berge, want sy het 'n pad met u gestap. En Here, terwyl ek luister die musiek wat Proppie gespeel het, dan weet ek net hierdie een ongelooflike ding. Sy sou so dankbaar gewees het om dit te kan hoor, want dit was musiek wat in haar hart gelê het. Dit is waarvoor sy geleef het. Dis wat sy gedoen het. En daarom weet ons, Here, is dit nie vanoggend vir ons maklik om afskeid te neem van Maria nie. Want ons neem afskeid, Here, van een van die Mist se staatmakers. Ons neem afskeid, Here, van iemand wat 'n wêreldse verskil gemaak het in die lewens van soveel mense. En daarom, Here, is U ook die een wat vanoggend haar kinders en haar kleinkinders se seer ken. U weet, Here, hoe bitter swaar hulle kry. In alle omstandighede was hulle daar vir mekaar, het hulle mekaar vasgehou, het vir mekaar gedra en vir mekaar gesorg. En daarvoor sê ons, Here, baie dankie, dat U ook vandag vir elkeen van hulle gaan vashou en vir hulle gaan dra. In die besonder, Here, vir elke klein kind wat iewers in die buiteland sit. U ken vir hulle elkeen by die naam. En juis, omdat U vir hulle ken, gaan U vir hulle vashou en ook nou troos, as hulle ook nou of later vandag na hierdie reeks kyk. Ek bid, Here, hou net vir hulle vas, dra vir hulle en sorg vir hulle. Amen. Aan julle as kinders en kleinkinders wil ek graag vanoggend sê,
baie, baie welkom. Ek weet hierdie is die een plek wat nie vir julle onbekend is nie. Want julle het 'n ma gehad en 'n ouma gehad wat julle gewys het waar sit die kerk. En sy het saam met julle 'n pad gestap en daarom kan julle die mense wees wat julle vandag is. En is regtig wat my gebed dat julle ten spyte van julle hartseer, die seer en die stikkindheid ook die Here kan loof vir die ma wat julle gehad het. Ook die Here kan loof vir die genade wat julle gehad het om vir soveel jare praat by julle te kon gehad het. En is my gebed dat julle sal vashou aan hierdie wete. Ook aan die as familie en vriende, baie welkom ook in die besonder ook dan vanoggend hier. Dis regtig waar my gebed dat ons vir 'n oomblik sal kom afskeid neem van iemand wat in hierdie gemeente 'n onbeskryflike en 'n dinamiese rol gespeel het. Iemand wat hier was vandat ek hier gekom het en wat regtig waar nie net 'n kerkganger was en nie net maar 'n lidmaat op die boeke was nie, maar iemand was wat 'n verskil gemaak het. En daarom mag ook haar dood vir elkeen van ons ook raak wat ons sit met ons eie seer en ons eie afskeid as ons dink ook aan haar seer. Ook in die seer wat sy gehad het. Maar die Here het gekom en het haar regtig waar in sy groot genade het haar kom verlos van die swaar wat sy beleef en ervaar het. Daarom ek graag die begrafenisbrief lees van Charlotte Maria Rademeier, beter bekend as Cookie, gebore 9 Desember 1934, oorlede 19 Desember 2025. Ons moeder Charlotte Maria Davies is gebore in 'n klein plaashuisie tussen die berge en vlaktes van Janssenwil. Sy het 2 boeties gehad wat gesterf het toe sy 'n kleuter was en hulle nooit vergeet en tot en met haar dood op 91 nie. Sy het liefde gevind by ons vader Pietie met wie sy haar lewe vir 55 jaar lang gedeel het. 5 kinders is gebore. Haar liefde vir ons kinders en 10 kleinkinders, 11 agterkleinkinders en 1 agterkleinkind het geen perke geken nie. Na ons pa se dood het sy op die rype ouderdom van 77 weer liefde gevind by Lukas, met wie sy 7 gelukkige getroude jare was tot sy dood. Ons ma was 'n vrou met 'n sagte hart, 'n sterk gees wat baie hartseer in haar lewe ervaar het. Maar haar sterk geloof en liefde vir Christus het haar deur die storms in haar lewe gedra. Haar geloof was haar steunpilaar en was altyd 'n voorbeeld vir almal van ons. Vir ons kinders was sy ons Noordenstaar, altyd daar vir ons, gereed met raad, omgee en liefde wat geen perke geken het nie. Haar nederige huis was 'n plek van warmte en haar hart 'n veilige hawe vir almal wat haar geken het. Ons sal onthou vir haar geloof, opofferings en wysheid en manier waarop sy altyd eerste aan ander gedink het. Sy het ons geleer om lief te hê, vas te hou aan geloof en hoop te hê in moeilike tye. Met gebroke harte vind ons troos in ons moeder se gunsteling vers, Filippense 1 vers 21. Om te lewe is my Christus en om te sterwe is vir my wins. Ons glo sy rus nou in vrede, vry van pyn, veilig in die Here se teenwoordigheid. Rustig, mami. Mami sal altyd in ons harte voortleef. Sissie, Elsa, Boetie, André en Esmay. Kom ons kyk na skyfie reeks.
Hi everyone. Today I speak with a very heavy heart and from far away. Being overseas means I cannot be here in person, and that is something I deeply wish were different. I long to be here today, to sit amongst you, my family, to hold hands and to say goodbye properly. While I may be far in distance, my heart is very much here with every single one of you today as we gather to celebrate the life of Oma, our kokkie. Oma was the kind of person who showed love through action. She didn't just care about people, she served them. I remember when I was younger, I would watch her spend hours in the kitchen baking cakes and doing naaldwerk. She did it all for other people and it was for free, simply because someone just needed it. Although Oupa was really never happy about it, to her kindness was something that could never be sold. My Oupa always used to say that she should at least charge people for her services, but Oma just didn't have it in her heart to charge people. Her heart was way too big. So we had our secret little missions. When Oupa was sitting in his usual spot in the garage listening to his radio, Oma and I would sneak out through the small gates in the front and walk the opposite direction to deliver the cakes and naaldwerk to people who needed it. We would deliver it and quickly hurry back home so Oupa wouldn't catch us. Even as a child, I knew this wasn't really mischief. It was love in action. That was who Oma was, quietly generous, selfless, and always thinking of others. She was truly a pillar in this community. But Oma didn't only care for people physically, she cared for their souls too. Anyone who has ever received a phone call from her on your birthday will remember this. She would start off warmly, wishing you a happy birthday, asking how you were, and the usual chit-chat. And then without fail, she would grow all serious and say, "Ek wil net vir jou sê, jy moet na die Here toe kyk." And that was Oma. Her faith was not just something she spoke about, it was how she lived. So today, in our grief, I believe the greatest way we can honor her, no matter where we are in the world, is by doing exactly what she wanted from us. To turn to the Lord, to lean on Him in this painful season, to trust Him even when our hearts feel broken. Oma's life was a living example of love, generosity, humility, and faith. Her legacy lives on in every act of kindness we show, in every person we help without expecting anything in return, and in our walk with God. We will miss her deeply, but we are grateful for the time we're blessed to have her with us. I leave you all with the following Bible verse, 1 Peter 5 verse 10. And after you have suffered a little while, the God of all grace, who has called you to His eternal glory in Christ, will Himself restore, confirm, strengthen, and establish you. Thank you, everyone. Kleinstede in Nieu-Seeland. Vandag skryf ons hierdie brief met swaar, maar dankbare harte. Dankie vir alles wat Oma vir ons was. Niemand kan 'n melktaart en papoenkoekies maak soos ons Oma Maria nie. Dit was altyd die hoogtepunt by elke samekoms. Dankie vir al Oma se stories, die stories wat ons laat lag het, laat dink het en ons herinner het waar ons vandaan kom. Elke storie was 'n stukkie van Oma se lewe wat Oma met ons gedeel het en dit sal altyd by ons bly en ons harte voortleef. Ons gaan Oma baie mis. Rustig, liewe Oma, Emil, Natasha, Tasha en Stein. Quentin. Liewe Oma Kokkie, jou liefde, wysheid en onvoorwaardelike ondersteuning het ons lewens op soveel maniere geraak. Jou herinneringe sal altyd in ons harte leef. Jou nalatenskap van liefde sal nooit vergete gaan nie. Ons sal jou altyd mis, maar ons is dankbaar vir die tyd wat ons saam met jou gehad het. Jy was vir ons 'n groot voorbeeld. Rus in vrede, liewe Oma, Quentin, Lucinda, Hailey en Gracie. Marcel, hoe verwoord mens enigstens haar, wie ons bevoorreg genoeg was om Oma te ken.
Sy was soveel dinge vir soveel mense, maar die verbintenis in elke lewe wat sy aangeraak het, was liefde. Ouma was daar vir enige een in nood en kon altyd vriendelikheid, ondersteuning en troos bied. Haar lewe toegewyd aan eerlikheid, selfloosheid en stille krag, waarmee sy bes sou doen om elke positiewe waarde wat sy koester aan geliefdes, veral familie oor te dra. Haar liefde was onvoorwaardelik, vrylik gegee, as ook diep gevoel. Sy het nie met woorde gelei nie, maar deur haar voorbeeld en ons gewys wat dit beteken om suiwer te leef en ander met 'n oop hart lief te hê. Ons was ongelooflik bevoorreg om deur haar liefgehad te word, selfs meer bevoorreg om haar lief te hê. Haar nalatenskap leef voort in die waardes wat sy oorgedra het, in die ontelbare harte wat sy gevorm het, bloot deur te wees wie sy was, altyd in die ewige liefde. Ouma se tweede mooiste kleinkind, Marcel. Wonder wie is die mooiste? Larish, aan my ouma, 'n vrou wat deur dade geïnspireer het, 'n vrou wat altyd rondom haar gewys het wat dit beteken om 'n ware Christen te wees, 'n vrou wat letterlik die spreekwoord haar hande staan vir niks verkeerd geleef het nie. Ouma los 'n groot leemte, nie net in my lewe nie, maar in die lewe van soveel rondom ons. Ouma was vir ons 'n leier en ons voorbeeld vir so lank dat ons niks minder as dankbaar kan wees vir die eer om dit te kon beleef nie. Ouma het my huishoudelike waardes geleer, wat tot vandag toe nog in my ingebed is. Ouma sal altyd die oulikste vroutjie wees. Ek sal ouma altyd in my gedagtes hou, al my liefde, Larish. Krishan, where do I start? Thank you for being the best Ouma to the very end. You have been such an example to me. Your bravery, your Christ-like ways, and how you keep fighting through everything. Ouma, ek gaan jou mis, my hart is stikkend, maar ek weet, jy is op 'n beter plek. Sê hallo vir oupa daarbo, rus in vrede, ouma. Kom ons sing hierdie baie mooi lied wat vir ons sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Vader, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Baie diep al uit my uit, baie diep al uit my uit. Hy plaas my voete op 'n ewige rots, baie diep al uit my uit. Ek wil graag saam lees uit Filippense 1 vanaf vers 20. Dis my vurige verlange en daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waarvoor ek my hoef te skaam nie. Ek sal ook nou, soos nog altyd, met alle vrymoedigheid, met my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Maar
in julle raad my kinders se belang, is dit noodsaakliker dat ek bly lewe. Omdat ek daarvan oortuig is, weet ek dat ek sal bly, ja, vir almal behoue sal bly, sodat julle kan toeneem in geloof, en julle blydskap en ook in geloof. As ek verder weer by julle kom, sal julle oorvloedige rede hê om Christus Jesus oor my te prys. Is met my gevra om hierdie gedeelte te gebruik, en ek is baie keer mos half gespanne as mense dit vir my sê. Maar hoe meer ek oor die gedeelte gedink het, besef ek, wat is daar vir oggend 'n beter gedeelte as juist dit? Want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my wins. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang om by Christus te wees, want dit is die beste. Maar in julle belang is dit belangriker dat ek bly lewe. Twee dinge. Om te lewe is my Christus, en om te sterwe is my wins. Om by Christus te wees is vir my die beste, maar om by julle te wees is nodig vir julle. Karine het altyd gesê, Maria Rademeier is jou tweede ma. Want Maria Rademeier was met my kwaier as kwai. Sy het vir my aangepraat oor dit wat nie reg was nie. Maar as sy omgedraai het sy my omvou met liefde en met warmte en met omgee wat nie hier lê nie. En daarom sal ek vir haar respek hê wat ek vir min mense in die lewe het. 'n Vrou wat vir my lief gehad het, soos my eie ma my lief gehad het. Maar ook 'n vrou wat 'n eerlike en reguit pad met my gestap het. Ons het oor baie kere met ek in my kar klim na huis toe, dat ons net kan kalm en vrede met mekaar kan praat. Maar as daar wegstap, het ons vrede gehad. Ek het geleer en sy het geleer. Sy het my bediening vir my soveel makliker en soveel draagliker gemaak. Want juist toe ons hierdie lied sing van die Here is my herder, dink ek aan soveel woensdaande bid, Here. Wat sy hier gestaan het, wat sy die bid hier hou, dat sy vir jou boodskap gee, wat dwars deur jou siel loop, sodat jy kan weet, die Here is met jou besig. Sy het dit gedoen, maar sy het haar God onbeskryflik lief gehad. Sy het haar God so lief gehad, dat sy selfs op haar hoogste ouderdom alles nog steeds vir hierdie gemeente gegee het. En daarvoor sal ek altyd vir haar as 'n voorbeeld gebruik. Ouderdom is niks nie. Dis wat jy daarvan maak. En daarom wonder ek, toe ek hierdie vers weer 'n keer lees, toe wonder ek, hoe lang terug wou sy nie al gesterf het nie. Maar terwille van julle kinders en kleinkinders wou sy by julle wees. Want haar liefde en haar omgee vir julle was onbeskryflik. Sy het julle lief gehad met 'n liefde wat min maas vir hulle kinders in hierdie lewe het. Want julle was haar alles, julle kinders en julle kleinkinders. Daarom dink ek sy het so lank vasgehou ten spyte van sy weet ek kan eintlik nie 'n dag verder hê. Maar sy vasbly in hierdie lewe, soos die vers ook sê, want dit is nodig om nog by julle te wees. Want sy wou by julle wees, juis omdat sy julle so lief gehad het. En daarom verstaan ek vanoggend julle seer en julle stikkindheid. Want julle het 'n ma gehad wat daar was vir julle. 'n Ma wat vir julle tuiste gebied het. As die lewe julle daar buite gegooi het, was daar so vangnet wat julle met soveel liefde gevang het en vasgehou het en gedra het. Daar was nie verwyte heen en weer geslinger nie. Nee. Sy het julle onvoorwaardelik gevat en haar hande vasgehou en met julle 'n pad gestap. Hoekom het sy dit gedoen? Want sy het in 'n verhouding met Christus gestaan. Sy het gelewe vir Christus. Ja, nee, sy was nie volmaak nie. Dit is soos een van ons is volmaak nie. Almal van ons maak gruwelike foute. Maar die ongelooflike van Maria Rademeier was,
As sy 'n fout gemaak het, het sy het geweet, en sy het erken, en sy het bely, en sy het opgestaan en 'n nuwe pad gestap. Dis wat ek by haar geleer het. Sy het nie met 'n wrokke en woede in haar hart geleef nie. Want die lewe het sy pad met haar geloop. En sy het geleer, wat is dit? Om te vergewe en te vergeet en aan te gaan. En daarom kan ons vanoggend hier sit. En kan ons jubel en kan ons juig. Want sy is nou by Christus. Sy is by die God wat sy met soveel oorgawe gedien het. Sy is by hierdie God wat sy kan sing on the top of her voice. Die hele wêreld kan hoor, hier sing Maria, en sy sing nou, en sy loof aan God in die hemel. Soos in hierdie gemeente die Here geloof en geprys het, in die koor en die sang, so loof en prys sy vanoggend. In die hemel loof sy die Here, vir dit wat God vir haar gedoen het. En daarom, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders en agteragterkleinkinders, en vriende, familie, kom, ons doen wat Paulus vir ons hier sê. Leef in hierdie lewe. Leef vir Christus. Dat mense Christus kan raak sien in dit wat jy doen, sê en dink. So die dag, as jou kussie voorstaan, dat er ook kan sê, ek weet, nou lewe hy of sy by Christus. En ek dink, as Maria vanoggend hier gestaan het, met haar mooi geskrewe blaaie, sou sy gesê het, gaan leef vir Christus. So die dag as jy sterf, dat jy kan sterf in die arms van Christus. Ek weet, julle kry swaar. Ek weet, julle het stikkend. Maar, troos julle met die een onbeskryflike troos. Maria de la Quera het geen pyn nie. Sy het nie swaar nie. Sy jubel en sy juig. En sy is nou besig om vir elke kind, elke kleinkind, elke agterkleinkind, is sy besig om in te tree by die Here en sê, Here, wees by hulle. Wees veral môre by hulle, as hulle saam gaan kuier, en ewe skielik is hulle leë plek. Daarom bid sy vir julle, want sy weet hoe swaar julle gaan kry. Here, baie dankie, dat ons net vir 'n oomblik kan weet, Maria is pynvry. Here, sy is nie nou doof en sukkel om my te hoor nie. Sy hoor alles. Sy sien alles. En juis omdat sy alles sien, is sy nou besig om hier in te tree vir elke kind, elke skoonkind, elke kleinkind, elke agterkleinkind. En sy is ook besig om te bid vir hierdie gemeente wat sy so lief gehad het. En daar wil ek bid, Here, dat die vrug van haar gebed eendag in die hemel aan ons almal geopenbaar sal word. En Here, as ons ook nou by die graf gaan staan, wil ek vir U vra dat U daar vir ons sal vashou, vir ons sal troos en net vir ons sal lei. Asseblief, Here, hou ons vas in hierdie seer. Amen. Ek wil graag namens die familie vir elkeen sê, baie dankie, dat jy vandag hier op die vooraand van Kersfees moeite gedoen het, om net vir 'n oomblik te kom, en saam met hulle kom sit, en afskeid te neem. Dis regtig waar, vir my wonderlik dat julle gekom het, om net vir 'n oomblik hier te wees. Esma en Sissie, baie dankie dat julle ook so vinnig ook hier gekom het. Ek weet die paaie is rof besig.
En daarom loof en dank ons die Here, dat hy ook vir julle veilig ook hier aangebring het. En ek wil altyd ook vir julle wat hierdie kant gebly het, Elsa en Andre en Pietie, sê baie dankie vir wat julle gedoen het. Ek sê altyd die oomblik, as die ander kinders en die klein kinders daar ver bo weg is, dan is ons die mense wat hierdie kant die waar die drif moet kry. En is regtig waar my gebed dat julle intens bewus sal wees dat die Here vir julle gedra het en vir die krag gegee het om te kon doen wat hy gedoen het. Ook aan die gemeente baie dankie dat julle wie sê my best wil weer. Goed, bedankings namens ons familie wil ons almal bedank wat vandag hier is om afskeid te neem van ons geliefde moeder, ouma en ouma Grootjie en grootouma Grootjie. Julle teenwoordigheid, gebede, boodskappe en ondersteuning beteken meer as wat woorde kan uitdruk. Ons wil veral dankie sê aan Aand Meybring en almal wat daar in die laaste ure met soveel sorg, respek en liefde bygestaan het. Dankie ook aan Dominee Stoemke wat deur die jare altyd daar was vir ons moeder en familie. Dominee, ons mamma was baie lief vir jou gewees. Laaste, maar nie die minste nie. Wil ons vir die kinders dankie sê vir ons suster Elsa wat ons moeder vir jare bygestaan het. Dankie Elsa. Dankie dat jy en Andries altyd daar was vir mami. Ek wil graag ook vir eers Mr. sê baie dankie dat hy vanoggend ook gekom het om regtig van net by hulle te wees en net saam met hulle ook hierdie pad te stap. Ek moet ook nou so oor die gemeente kyk, besef ek, dis nou amper die laaste era van 'n era van mense wat saam met my ook 'n pad gestap het. Ek dink nou, dan weet ek net, so stap ons almal se tyd ook aan. En mag die Here elkeen van ons ook omvou in sy grootheid. Kom ons sing die baie mooi lied wat sê, genade onbeskryflik groot. Ek wil graag vir julle as gesin vra om na vore te kom en die een kers vir ons dood te maak en die ander kers vir ons aan te steek.
Goed, sal die gesin net na vore kom asseblief. Goed, ons gaan een kers doodmaak en 'n ander kers beteken dat 'n nuwe lewe by die Here. Dan maak jy een kers dood en steek jy aan ene aan. Bly net so staan. Ons bid nou, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. In die besonder met julle as kinders en skoonkinders. Amen. Ek wil graag vry draers na voor as ek wil asseblief vir u vra, ons gaan deur na die dispatcher begrafplaas toe, dat asseblief net die motorligte sal aanraak, want die pad kan dalk bietjie besig wees, asseblief. Nou, okay. Goed, dan is dat tee en de verversings in die kerk sal direct na die te aarde bestellen.